vir my regtig goed om vandag saam met jou te kan wees. En daar is 'n klomp verskillende redes daarvoor. Sedert ons die laaste keer 'n opname gemaak het op Hemelvaart, het daar baie dinge in ons lewe gebeur. My skoonouers het sedert die begin van inperking by ons kom bly, en my skoonma is die dag na Hemelvaart op die 22ste Mei, baie skielik en baie onverwags oorlede. Moet nooit onderskat wat omgee en liefde vir mense beteken wat swaar kry nie. Ons het beleef hoe dat elke gebed en elke stuk omgee en daar wees, werklik dit vir ons draaglik gemaak het en vir ons die moed gegee het om te kan aangaan. Baie dankie daarvoor. Ek hoop dat die Here vandag se saamwees kan gebruik in jou lewe en dat hy jou ook vandag kan nader trek. Waar jy ook al is en waardeur jy ook al gaan, dat sy genade vir jou iets nuuts sal oopmaak en vir jou 'n stuk hoop sal gee. 'n Woord wat ons deesdae baie hoor en wat sommer deel geword het van ons woordeskat, is die woord Nuwe Normaal. En dalk het jy dit al beleef, miskien dink jy aan die eerste keer toe jy teruggegaan het winkels toe met jou masker op, of toe jy probeer het om 'n doktersafspraak te maak, of dalk verlang jy so om net weer na sportbyeenkomste te kyk met mense, met toeskouers. Miskien is jy een van die dapperes wat teruggegaan het skool toe, en wat daai eerste tree moes gee in 'n nuwe skoolomgewing. Of miskien probeer jy nog normaliteit vind in jou werksplek en in jou werksomstandighede. So 2 weke gelede was daar 'n groep van 30 kundiges in Suid-Afrika wat 'n e-publikasie vrygestel het oor die lewe in Suid-Afrika na COVID-19. En hulle het geskryf oor tendense en moontlike herstel en dit wat hulle voorsien wat in die toekoms gaan gebeur. Baie mense sal sê dis heeltemal voortydig, ons is nog in die midde van die pandemie en ons getalle klim elke dag. Maar ek hou nogal daarvan dat mense dapper genoeg is om oor hierdie goed te begin dink, en dat mense dit waag om ook taal te gee aan dit wat hulle dink moontlikhede is. Want die ander kant is net so waar en kan net so maklik gebeur. En dit is dat ons eenvoudig terugsit en wag. Terugsit en wag dat COVID-19 vir ons sê hoe die lewe gaan lyk. Of terugsit en wag om te sien hoe die nuwe normaal sal lyk. En dis dan die vraag wat ek vandag in ons midde wil laat. En dit is, wat as COVID-19 nie die toekomsstorie vir ons skryf nie? Wat as ons vandag ontdek dat ons elkeen deel het aan die skryf van die nuwe normaal, en dat ons vandag geroep word en nader genooi word om deel te word van ons eie verhaal en van ons toekoms. En ek wil vir jou nooi om net vir 'n paar oomblikke saam met my stil te word en te bid, dat die Here ook hierdie geleentheid sal gee om iets in ons harte te laat gebeur wat hy graag wil. Here God, baie dankie dat ons nie uitgelewer is aan die wêreld om ons nie, maar dat ons geborge kan wees en vasgehou kan wees en geanker kan wees in U teenwoordigheid. Dis vir ons so belangrik en ons hou baie styf daaraan vas. En ons bid dat U vandag sal gebruik om ook U waarheid en U lig in ons lewe te bring. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. As ek terugdink aan die begin van 2020, is daar een ding wat vir my uitstaan. En dit is die geweldige spoed wat teen hierdie jaar weggespring het. Ek onthou spesifieke erediens in Februarie waar ons 'n klomp beelde op die skerm gewys het van alles wat al reeds hierdie jaar gebeur het. En op 'n stadium het ek net gesê, en dis nou eers Februarie. En dit was opmerklik, ons het nogal na die tyd daaroor gepraat, dat die gemeente eintlik soos een mens so saam gesug het. Dis nou eers Februarie. En toe kom Maart. Donderdag aand 26 Maart om 12:00 begin ons met 'n heel nuwe fase in ons land se geskiedenis, vlak 5 van inperking. En wat ek onthou van Vrydag 27 Maart was die absolute stilte.
Daar was nie 'n kar op die pad nie, daar was nie 'n mens buite die huis nie, selfs asof die honde ophou blaf het. Totale doodse stilte. Dis nou 3 maande later en ons lewe elke dag hierdie nuwe normaal. Ek wens ek kon vandag met jou gesels en by jou hoor wat het in hierdie tyd met jou gebeur. En hoe sou jy hierdie proses in jou eie lewe wou beskryf? 'n Beeld uit die musiekwêreld help my nogal wanneer ek hieroor dink. Ek besef meer en meer dat die lewe baie meer soos 'n jazzband is as 'n simfonieorkes. 'n Simfonieorkes het iemand wat 'n musiekstuk komponeer en by die bladmusiek skryf en elke musiekinstrument ontvang sy musiek, elke instrument word ingestem op die musiek, elke musikant oefen en uiteindelik werk almal saam in perfekte reëlmaat saam met 'n dirigent om hierdie wonderlike musiek vir ons te gee. Almal van ons weet dat die lewe nie so werk nie. Nie op hierdie aarde waarvan ons deel is nie. 'n Mens kry selde die bladmusiek en jy kry selde idee wat 'n rigting jou lewe gaan inneem en niemand van ons het 'n perfekte lewe nie. Dis eintlik baie meer soos jazzmusiek. Nou jazzmusiek werk ook met bladmusiek, maar die groot ding van jazzmusiek is improvisasie. 'n Musikant sal begin in 'n jazzband en hulle begin speel op 'n spesifieke tema of met 'n spesifieke tema en dan iewers sal iemand inval met nog 'n instrument en nog iets bysit. En soos wat die lied aangaan en ontvou, improviseer hulle en bring hulle nog iets by. En uiteindelik kom die hele groep bymekaar en elkeen sit iets by om net hierdie wonderlike stuk musiek te laat gebeur. Ek dink die lewe werk dalk baie meer soos 'n jazzband. 'n Belangrike kwaliteit wat jou 'n uitstaande jazzspeler maak, is nie net jou musikale vermoëns nie, maar dis veral jou vermoë om te kan luister, om in die oomblik te kan wees en om te kan aanpas. Uiteindelik te kan improviseer om 'n ding beter te kan maak. Dink is 'n verskriklike belangrike kwaliteit vir die tyd waarin ons leef, vir die dag waarin ons leef. Om in die oomblik te kan wees, om te kan besef en te kan hoor en te kan sien, maar om dan ook aan te kan pas, maar om dit ook beter te kan maak. En dit vat my dadelik na 'n verhaal toe in die Bybel, van iemand wat dit reg gekry het om in die oomblik te wees. En dit het die koers van sy lewe verander en die koers van soveel ander mense se lewens. Ek wil jou nooi om saam met my Eksodus 3 te gaan lees. Moses het die kleinvee van sy skoonpa Jethro, 'n priester van Midian, opgepas. Hy het die kleinvee diep in die woestyn ingejaag totdat hy by Horeb, die berg van God, gekom het. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binne in 'n doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself: "Ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie?" Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos: "Moses, Moses!" En hy antwoord: "Hier is ek." Daar is soveel dinge wat jou maar net weer en weer na hierdie verhaal toe terugvat, veral as jy ook verder gaan lees. God wat in die gewoonheid van 'n mens se werksdag verskyn. God wat na hierdie Moses mens toe kom wat besig is om skape aan te jaag, wat ruik na stof en wat die geblaar van die skape in sy ore het. En skielik ontdek Moses ook hierdie plek waar ek besig is met die gewone goed, is heilige grond, want God is ook hier. 'n God wat verder kyk as iemand se verlede en as iemand se gebreke, want die Moses wat ons hier raakloop, is uiteindelik 'n vreemdeling en 'n vlugteling wat uit Egipte weggehardloop het, omdat hy iemand doodgeslaan het, omdat hy so kwaad geword het. En God kyk na meer as net dit. Hy sien meer as net dit wat lyk asof dit die groot storie van jou lewe is. Die groot ding wat jy nie van kan wegkom nie. Hierdie verhaal sê ook vir ons iets belangrik oor swaar kry.
Want ons lees dat die Here sê, ek het die gekarm en die geweeklaag van my mense gehoor. Ek het dit in my ore gehoor, ek het gesien hoe hulle huil, en het my geroer op so 'n manier dat ek wil toetree en hulle omstandighede wil verander, wil improviseer, wil beter maak, wil anders maak, vir hulle 'n nuwe normaal wil gee. En uiteindelik dan hoor ons ook dat God mense op hulle name ken, en dat hy 'n Moses roep, en nader trek, en sê, ek wil hê jy moet deel word hiervan. Ek wil jou stuur, om dit anders te gaan maak, vir ander mense. En miskien trek jou keel ook toe, soos dit myne partykeer toe trek, as ek besef, dat God deur gewone mense, soos ons werk. En dat God gewone mense soos ons stuur, om buitengewoon te gaan leef, omdat hy met ons is. En dit is dalk die groot ding wat my elke keer terugbring na hierdie verhaal toe, die manier hoe die doringbos, brandende bosse verhaal eindig. Want uiteindelik sê Moses, nadat hy aan 'n klomp redes dink en 'n klomp verskonings hoekom hy nie die regte mens is nie, uiteindelik wanneer hy ingee en toegee en sê, goed Here, ek sal gaan, maar sê nou net vir my, wie moet ek sê, het my gestuur, wie is die een, wat is die naam? Dan antwoord God, ek is wie ek is. Dis die een. En dis 'n misterie. In Afrikaans vertaal dit baie moeilik, in Hebreëus dink ek is daar vir ons bietjie meer moontlikhede wat oopgaan, want dit is nie eintlik 'n naamwoord nie, dit is 'n werkwoord. So jy kan dit ook vertaal met ek was wat ek was, en ek sal wees wat ek sal wees. Met ander woorde, ek is hierdie God, maar ek was ook die God van jou verlede, ek was die God wat daar was, wat gehoor het, en wat die storie ken. Ek is ook die God wat vandag hier is, en daarom roep ek jou om deel te word van 'n nuwe verhaal vir my mense. En daarbey ingesluit is daar eintlik 'n belofte. Ek sal ook die God wees. Ek sal wees wat ek sal wees. Ek is die God van die toekoms. Ek is die God wat ook saam met jou sal gaan op hierdie pad en op hierdie plek waarheen ek jou stuur. En eintlik wil ek 2 woorde gebruik. Ons kan in plaas daarvan om net van God te praat as 'n being, kan ons ook van God praat as 'n becoming. Want God word ook. God kan nie vasgeskryf word nie, God kan nie vasgedink word nie, God beweeg en God lewe. En hierdie is dan uiteindelik nie net 'n antwoord nie, dit is ook 'n belofte. 'n Belofte waar God sê, ek is hier in die oomblik, maar ek is ook die God wat gister daar was in die verlede, en ek is ook die God wat môre daar sal wees, wanneer jy vorentoe moet lewe. En dit gee my hoop. Dit gee my hoop om te weet dat ek nie alleen is nie. Dat ek nie alleen hoef aan te pas by elke dag se nuwigheid en veranderinge en onvoorspelbaarhede nie. Dat ek nie uitgelewer is aan 'n pandemie nie. Dat ek nie uitgelewer is aan 'n sogenaamde nuwe normaal nie. Maar dat ek lewe saam met God. 'n God wat getrou is, wat deur tyd in die verlede vir mense gebring het uit ondraaglike situasies uit. 'n God wat vir mense vasgehou het, mense heel gemaak het, maar ook wat mense reggehelp het, en vir mense gesê het, en teruggebring het, en aangespreek het, en herstel het, en gehelp het waar hulle moes verander. 'n God wat vandag by ons is, wat in die gewone oomblikke en in die gewone plekke na ons toe kom met sy teenwoordigheid, en wat my kalmte bring, wanneer ek nie meer weet hoe ek deur die storm gaan kom nie. 'n God wat vir my rustigheid bring, wanneer die angs my wil oorweldig. 'n God wat vir my lig aansteek, wanneer die donkerte van depressie vir my te veel raak. 'n God wat vir my wysheid gee, wanneer ek regtig nie meer weet hoe om 'n plan te maak, of hoe om anders te dink oor die situasie waarin ek is nie. En 'n God wat vir my krag gee, wanneer ek net te moeg is, om my kop op te tel, om te kan aangaan. En hierdie God is ook môre by ons. Is ook
by ons wanneer die lewe sy onverwagte en sy onbeplande kante vir ons wys, wanneer nuwe uitdagings op ons pad kom en ons voel maar ons is nie reg hiervoor nie, of wanneer ons twyfel in onsself, dan is ek by ons. Ook in daardie oomblikke, wanneer ons wil sê, Here, ek het nie meer 'n lied in my hart nie. Ek wil nie meer musiek maak nie. Die musiek het stil geword. Ook dan is hy by ons. En dan kom hy met sy musiek en dan vul hy die leemtes en die stiltes en improviseer hy. Maar dan gee hy ook weer vir my die inspirasie om te sê ek sal my musiek bring, want U gee my die krag. En mag dit ook vir ons elkeen hoop gee in hierdie tyd om te weet dat ons nie alleen is nie, dat ons nie uitgelewer is nie, maar dat ons saam met God lewe, wat gister daar was, wat vandag hier is, en wat môre 'n pad saam met elkeen van ons sal bly loop. Ek wil jou nooi om saam met my na musiek te luister, en dit sal ons gebed wees vanoggend, dat ons vir God sal vra deur die woorde van die lied, kom o Skepper Gees, lewendmakend Gees, kom in al die waarheid en kom in al die krag, en kom in my lewe in daardie plekke, in daardie areas waar ek U so nodig het. Kom ons luister na hierdie mooi stuk musiek wat Richard vir ons gaan sing. Mag jy elke dag lewe met die wete dat God by jou is. God wat gister daar was, is vandag by jou en hy sal ook môre vir jou vashou. Mag die Here jou seën.